Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek sukkel met my foon se laaier, die charger. U wat nou nie weet wat 'n laaier is nie of 'n herlaaier nie. En elke keer wanneer ek my foon inprop, dan dink ek nou gaan ek krag op my foon hê en nou gaan my battery sterk word. Dan gebeur dit so as ek terugkom, het my krag net minder geword op my battery. Toe besef ek dat hierdie ding stikkend is en hy niks werd is nie. Daar kom geen krag deur nie en ek is noodgedwonge, moes ek hom nou maar vervang en 'n ander een gebruik sodat ek krag op my foon kan hê, sodat ek my foon kan gebruik. My liewe vriend, hy wat op die Here wag, kry nuwe krag. As Jesus vir jou krag gee, dan maak hy jou sterk. Jy is nie afhanklik van Eskom vir krag nie. Jesus is die een wat jou krag gee en as hy jou krag gee, sal jy verseker genoeg krag hê om elke dag deur te gaan, elke oomblik in jou lewe deur te gaan. Jy sien, want sy krag is sterker as enige krag. Krag van Jesus, as jy sy krag gekry het, kan ek jou verseker, alles verander. Jy sal sterk wees as die krag van die Heilige Gees oor jou kom. En hoekom gee hy jou hierdie krag van die Heilige Gees? Om jou sterk te maak. Jy sal sterk wees as die krag van die Heilige Gees oor jou kom, sterk in alle opsigte, sterk in jou probleme, sterk in jou situasie, waar ook al jy sal beweeg, sterk as die krag van die Heilige Gees oor jou kom. Herlewingsgroete.